En die onderwyssaakmaker met rapport en die burger is Alicia van Zyl. Ek is Alicia van Zyl, 'n onderwyser by Laerskool Saldanha. Ek het groot geword in Langebaan. Ek bly al so 24 jaar in Langebaan. Maar omdat ek nou in Saldanha werk, bly ek nou in Saldanha. Kyk. Ja, onderwyser is nie net daar om eintlik die kinders te leer nie, want ons is mos maar tog 'n dokter, 'n arbeidsterapeut, 'n sielkundige, 'n aktrise. Dis eintlik wat ek regtig wou gewees het as ek. Om 'n onderwyser te wees is ook eintlik om daar vir die kinders op te daag elke dag. Want kinders kom uit omstandighede en hulle deel dit met jou en jy moet vir hulle, jy is eintlik 'n aanmoediging vir hulle om te kom, om skool toe te kom. Dis 'n veilige plek. True. Jy bied vir hulle daai mamma. Ek het gehoor ek juffrou is my mamma by die skool.